Alle komplekse bestaan uit twee of meer dele. Daardie twee dele is komponentstrukture en ons noem hulle ook morfeme. Ingesamentlik vorm daardie komponentstrukture 'n komposisiestruktuur, oftewel 'n kompleks of 'n morfologiese konstruksie. In hierdie aflewering definieer ek wat 'n morfeme is, wat die hooftipe morfeme is en watter variante van morfeeme ons kan onderskei. Formeel kan ons sê 'n morfeem is die kleinste simboliese eenheid in die taalsisteem. Die kleinste simboliese eenheid in die taalsisteem. Nou ons weet al wat ons bedoel met simboliese eenheid, dis iets wat altyd vorm en betekenis het. So morfeeme is altyd betekenisvol. In daai betekenisvol kan wees van konkrete goed, sien nou maar soos die woord hond wat morfeem is, het 'n betekenis, dis 'n viervoetige huisdiere en so aan. Heel konkreet tot abstrakthede wat slegs grammatikaal uh, betekenisvol is. Sien nou maar die 'n oulike meisie, nê? Nee, daai uh, 'n oulike is net grammatikaal betekenisvol, maar hy dra wel betekenis op die grammatikale vlak. So van konkrete betekenisse, hond wat dier is en honde daai e uh, wat beteken meer as een, dis heeltemal konkrete uh, betekenisse dort dan die meer abstrakte betekennisse soos die attributiewe e 'n oulike meisie of dan daai affektiewe e 'n itjous die skone prinses byvoorbeeld so dit is 'n simboliese eenheid maar ons sê ook dit is die kleinste simboliese eenheid die kleinste eenheid in 'n taal is eintlik 'n klank nê nee? 'n of 'n nou hulle is klein maar dit slegs vorm geen betekenis nie en omdat hulle nie betekenis het nie is hulle dus nie simboliese eenhede nie ons sê dis 'n morfeem is die kleinste simboliese eenheid in die taal in 'n sin soos die honde op die rekenaar dit is nie die kleinste nie dis 'n frase wat bestaan uit ten minste 7 kleiner dele nê die ond uh, op die rekenaar. So ons kan sewe kleiner betekenisvolle eenhede daaruit identifiseer. Oorgeset syne, morfeme is daardie konstruksies waaruit komplekse, ofterwel morfologiese konstruksies bestaan. Dis waaruit hierdie goeders opgemaak word uit morfeme uit. Onthou die metafoor wat ons gehad het in 'n vorige aflewering Morfeme is die boustene waarmee ons die mure van die taal bou. Nou watter tipe morfeme krou? Die hoofonderskeid moet ons tref tussen afhanklike en onafhanklike morfeme. Baie maklik. As jy 'n woord of 'n morfeme alleen in 'n sin of alleen kan gebruik, dan is hy onafhanklik, né? Nee? ond, hy het niks anders nodig nie. Hond, hy staan op sy eie. Maar die oomblik wat hy 'n kruk nodig het, die oomblik wat hy sement nodig het, wat hy 'n steen nodig het om 'n ander woord te vorm, dan is hy afhanklik, want hy is afhanklik is van iets anders. Dan is dit 'n afhanklike morfeem. Iets soos die jie, jie wat ons agteraan hond kan gaan plak om hondjie te vorm, né? Ons kry nie 'n woord soos ji nie die s wat agter aan vensters kom, né? Nee, Daar's nie iets soos s nie. Dis pas wanneer hy saam met venster gaan staan dat daar die afhanklike morfeem 'n woord vorm. Onder onafhanklike morfeeme is daar hoofsaaklik twee soorte. Die een is stamme en 'n stam is tipies 'n simplexe. Dit is woorde wat jy nie verder kan verdeel nie. Woorde soos hond en kas. Nou hierdie stamme kom gewoonlik uit die inheemse strate in. hulle is met ander woorde gewoonlik germaans en dan die tweede tipe onafhanklike stam wat ons kry is sogenaamde gereduseerde stamme en hulle bestaan uit afkortings en akronieme nê nee, 'n akroniem soos BTW kan jy maklik alleen in 'n sin gebruik en daarom sê ons dit is 'n onafhanklike stam, 'n gereduseerde stam. So, onafhanklike morfeeme, twee soorte: stamme en gereduseerde stamme. Kom ons kyk nou na afhanklike morfeeme. Nou onder afhanklike morfeeme is daar 3 hoofsoorte. Die een is wortels. Nou, wortels staan eintlik teenoor stamme. En hulle is net so stamme, hulle dra baie betekenis maar hulle is afhanklik. Hulle het nog iets nodig om as 'n woord te bestaan. Hulle kom dikwels ook uit die Idiemse stratum, anders as stamme wat uit die Inheemse stratum kom, en daarom sê ons hulle is dikwels van klassieke herkoms. Waarvan praat ons? Ons praat van goed soos elektr in elektron, elektrisiteit, elektris, elektriesiën ensovoorts of die sekret wat ons kry in sekretaris, sekretaresse, sekretariaat, sekretarieel ensvoorts. Want daai secret kom uit die latynse secretum wat 'n geheim of dit wat verborge is betekenit. Met ander woorde is 'n sekretaris is iemand aan wie jy sulke geheime du vertrou. So, dit is wortels, net soos stamme dra hulle baie betekenis, maar wortels is afhanklik. Hulle het nog iets nodig. Hulle daai onnodig, die isiteit, die is, die isien ensovoorts nodig vir hulle as woorde kan bestaan. Die tweede soort afhanklike morfeem is affikse. Nou, affikse as weer soos wortels, hulle kan nie alleen staan nie, maar hulle het minder semantiese gewig. Ons praat hier van goed soos prefikse, wat ook bekend staan as voorvoegsels, suffikse, agtervoegsels, circumfikse, wat bekend staan as alkantvoegsels en ook soms genoem word, ambifikse en interfikse, wat ons ook soms noem verbindingsklanke, valensiemorfeme of verkeerdelik partytjie infikse. Maar in 'n ander aflewering gaan ons in meer detail na hierdie verskillende soorte afikse kyk. Wat hier belangrik is, is om te verstaan wat bedoel ons as ons sê hulle het minder semantiese gewig as wortels. Die vraag wat jy vir jouself moet vra is Wat dra die meeste by tot die betekenis van die woord? Kom ons vat 'n voorbeeld. Wat dra die meeste semantiese gewig in die woord sekretaris? Is dit daai secret of is dit aris? Nou, sommige mense wil dan sê dit is aris want dit is 'n soort persoon. Maar as ons dit nou vergelyk met wo woorde soos bibliotekaris, aktuaris, pensunaris, argivaris, notaris ensvoorts. Dan sien ons dat die woordtelkens die onderskeidende ding is en dat hierdie suffix, die agtervoegsel, is eintlik maar daai kruk, die sement wat hierdie woord help dat hy alleen kan staan in die taalsisteem. 'n Klein truc uh, en dis niks anders as 'n truc nie. Klassieke suffikse begin in 90% van die gevalle met 'n klinker. Hè, nee, ons praat hier van goed soos asie, soos in kwalifikasie, aal, ares, eel, eer, is ensewoods. Terwyl klassieke wortels gewoonlik met medeklinkers begin, slegs een klinker bevat en dikwels 'n konsonantkluster het Met ander woorde, ons kry sulke goed soos sekret, nê, nee, hoor daai konsonantkluster, daai kr, sekret. Albei kan met 'n meeretlinker, bibli, nê, nee, bibli, akt, soos 'n akteur, arg, soos 'n argief ensovoorts. Dis net 'n triek, dit werk nie altyd nie, maar dis iets om jou te help om maklik te onderskei tussen stamme aan die een kant en aan die ander kant tussen wortels en afiks. Die derde en laaste soort afhanklike morfeem is wat ons noem paramorfeme. Nou paramorfeme is morfeeme wat nie aan die basiese vereistes van 'n morfeem voldoen nie. Ons het gesê 'n morfeem moet vorm en betekenis het. En in 'n volgende aflewering sal ons sien hoe daar morfeeme so skimmstamme en zero morfeeme is wat of nie vorm het nie of nie betekenis het nie en daarom noem ons hulle paramorfeme. Tot slot, kom ons kyk na variante van morfeme. Ons noem sulke variante allomorfe. Let op daardie meervoud morfe en nie morwe nie. Dis allomorfe. As gevolg van sekere morfologiese prosesse Kan dit gebeur dat morfeme binne bepaalde morfologiese kontekste 'n ander fonologiese of grafemiese vorm, met andere woorde 'n skriftelike vorm kan aanneem. Ons noem so 'n veranderde vorm of variant dan 'n allomorf. So, as gevolg van allerlei nou ja, fonologiese prosesse, historiese prosesse en soaan verander die vorm van 'n morfeem so bietjie en dan noem ons daai ding 'n allomorf. Kyk byvoorbeeld na stamme wat om historiese redes allomorfe. Ons morfeem kas het 'n allomorf kast wanneer hy in die meervoud gebruik word. Kas, een kas, twee kaste. En as ons daai kast is 'n allomorf van die morfeem kas, want in Nederlands is dit nog gewoon 'n kast, net soos in Nederlands dit ook nog 'n gast is, né? Nee? So ons het een gas, maar twee gaste. En dan sê ons daai gas is 'n allomorf. Ander voorbeelde is byvoorbeeld die skryf en geskrywe of die skryw in skrywe, die stof in en stowe ensovoorts. So let veral as jy in 'n woord 'n t of 'n w sien in komplekse, wees dan versigtig ons kan dalk hier te doen hê met 'n allomorf. Let op dat enkelis in die klassieke stratum is enkel sulke allomorfe soos byvoorbeeld minister in ministeriele, want dis 'n allomorf van die wortel minister soos wat ons kry in administrasie. Maar daar's net enkelis van hulle, moenie te veel bekommerd wees daaroor nie. vir ortografiese analises Met ander woorde wanneer ons werk met geskrewe woorde en ons wil wel hulle analiseer en annoteer onderskei ons net sô maar twee aparte allomorf kategorieë die een noem ons alu plus allomorf plus want hulle ontstaan weens konsonantverdubbling by kort beklemtoonde lettergrepe soos byvoorbeeld kat in die woord katte of skap en die woord weddenskappe nê nee? dan sien jy daar s k a p p naja nou dit is eintlik net skap natuurlik maar wanneer ons dus sulke ortografiese analises doen analiseer ons daardie morfeem as allomorf plus en 'n allomorf minus is presies die teenoorgestelde daarvan en dit is wanneer 'n allomorf ontstaan weens identieke vokalskrapping in lang oop lettergrepe. En dis byvoorbeeld die L O P wat ons kry in 'n woord soos loopende of in 'n looper. Die sam wat ons kry in iets soos eenzame. eensame, eensame. Daai identieke vokaal word geskrap, die A word geskrap en daarom sê ons sam is in hierdie geval 'n allomorfe meenas. Maar dit is van geen teoretiese belang nie, dit is maar eintlik net wanneer ons analises doen. Tot slot kom ons wat saam. Morfeme is die boustene waaruit komplekse bestaan. En ons kry twee hoofsoorte: onafhanklikes en afhanklikes. Inonder onafhanklikes kry ons stamme en gereduseerde stamme en onder afhanklikes kry ons wortels, affikse en paramorfieë. Daar is nog 'n ander spesiale kategorie en ons noem hom 'n afiksuide, maar daaraan gee ek aandag in 'n ander aflewering.